Goeiemôre julle en welkom by dag 20. Voordat ons verder gaan, kom ons sluit die oë. Liewe Heer Baie dankie vir die wonderlike nagrus. Dankie vir die reën wat u gister so mildlik uitgestort het. Ek wil U vra om ook so die Heilige Gees in ons lewens uit te stort. Help ons om voor te berei, help ons om reg te maak. Help ons om op U te fokus. Help ons om U weer die middelpunt in ons lewens te maak. Kom nou in ons middag kom lei ons deur hierdie woord is my gebed en hier is na hom alleen. Amen. So vanoggend trek ons by die vierde ek is stelling van Johannes en ons is nog steeds in Johannes 10 en hy tel net eintlik op waar ons opgehou het gisteroggend. Maar voordat ek verder gaan wil ek net eers vir julle hierdie sê wat ek nou nog nie vir julle gesê het oor die sewe ek is stellings nie. So sewe die die getal 7 in die in die in die in die Bybel is altyd 'n Simboliek van voltooiing. En ek dink dis wat Johannes vir ons bring oor die lewe van Jesus en wie Jesus is, is dat hy die begin en die einde van ons verlossing is. Op die kruis in die boek Johannes kry ons ook sewe uitings van Jesus terwyl hy aan die kruis gehang het, wat dan ook vir ons wys na die voltooiing van die verlossing. Maar wat interessant is van die sewe ekke stellings in die boek Johannes is ek het vroeër vir julle gesê dit vat ons terug na die Eksodus ondervinding van Israel maar meer as dit dit vat ons eintlik na die tempelbediening toe. So ons het eers die brood gehad van die manna was daar in die en Eksodus studie ek is die lig van die wêreld wat die shekhinah glory van God voorgestel het en dan het ons gestudieer gehad en ons sal môre terugkom na na die Heer toe. En nou vandag lees ek hier in vers 11 van Johannes 10 en dit sê ek is die goeie herder. Vandag verklaar nie vandag nie maar hier verklaar Johannes vandag vir ons dat Jesus is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape, maar die huurling en hy wat nie herder is nie, van wie die skape nie eiendom is nie, sien die wolf kom en laat die skape staan en vlug en die wolf vang hulle en jaag die skaap uitmekaar die hierling vlug omdat hy hierling is en niks vir die skaape omgee nie Christus maak dit duidelik dat daar meer as een herder is van die mensdom maar hy alleenlik is die goeie herder en 'n herder is alleenlik die een wat die skaape lei of die een agter wie die skaape aanloop en gister het ons gekyk na dit Lot daarom um, sy skape ken sy stem en hy ken hulle by die naam. Ek is die goeie herder. En die goeie herder lê sy lewe af vir sy skape. Hier het ons te doen met die plaasvervangingsmodel. Christus wat sy lewe gee in plek van die van die skape. Dit laat my dink aan 'n ware verhaal wat in 1997 gebeur het waarheid gesê dit was die 22ste Junie 1997 ene meneer Griffew wou leer om valskerm te spring en hy gaan toe saam met hierdie instrukteer die instrukteer se naam is Michael Costello en so gebeur het dat hulle op 22000 voet uit die vliegtyd spring en eerstens wou die valskerm skerm nie oop gaan nie In die volgende oomblik terwyl die noodvalskerm ook nie oop gaan nie. Emilie Griffes vertel en ek dink dit is die Koerant Tribuun gewees as ek reg kan onthou. Vertel meneer Griffes in daardie paar sekondes wat hy gehad het hoe hy tot die besef gekom het dat sy eerste keer wat hy uit 'n vlugtigheid spring, sy eerste poging om om Valskerm die sport valskerm te beoefen sou tot sy dood lei. Maar hy sê wat hy nooit vir 'n oomblik verwag het nie is dat etlike oomblikke voordat hulle die grond tref. Toe gaan sy instrukteer die Michael Costelle en hy bedek hom heeltemal vir meneer Griffith. Die Costello's maak homself soos 'n matras. En so tref hulle die die grond en Mnr Costello wat eers die grond tref en dan meneer Griffe wat op sy bors val. Michael Costello sterf daardie dag opslag. Opslag oorlede. Mnr Griffel kry die voor, voordeel van die opoffering van Mnr Costello dat hy kan lewe. Die impak van Michael het die impak gebreek vir die student. En ek dink dit is wat Jesus hier vir ons sê. Hy is ons plaasvervanger. Vir so die skuld en die straf wat ons toe kom, vat Jesus op hom. Hy is soos daari instruekteer wat ons toefou sodat die sla wat ons toe kom op hom neerval. Maar hoekom doen hy dit? Vers 12 maar die huurling en hy wat nie die herder is nie van wie die skaap in sy eiendom is nie. Christus doen dit want ons is sy eiendom. Hy is ons skepper. Maar deur daardie plaasvervangingsmodel Rook hy meer as net ons skepher. Hy is ook ons verlosser. Hy is ons herder. Hy is besig om ons te lei hêns heen. Waarheen lei hy ons? Hoekom verwyse daar die feit hy lei, dat hy ons op 'n weg lei tot hy ons plaasgevanger moet word? En dis hoekom ek verwys dit nie nou na die tempelbediening nie. Christus is besig om ons te lei op 'n pad, die versoeningspad, sodat ons in die Godheid weer versoen kan word. Laat ons weer in die teenwoordigheid van God kan wandel sonder dat daar iets is wat skeiding tussen ons maak. Maar Christus sê daar's ander herders en ons is nie hulle eiendom nie. En wanneer die wolf kom om ons uitmekaar uit te skeer, los daar die herde sy skaap en net daar aan hulle harte weg. Maar nie Christus nie. So my vraag is, na wie se stem luister ons? Na wie se stem luister ons? Wie is ons herder? Hoe sterk is ons verhouding met hom? Is ons verhouding so sterk dat hy ons by die naam noem en ons sy naam kan onderskei tussen die roepstem van ander herders en volg ons die ware herder. Want die voordeel is wanneer ons die ware herder volg tot hy met ons op pad stap, die pad van verzoening. En dat hy so bereid was dat hy sy lewe sou gee. Daardie plaasvervangings, daardie plaasvervangers sou word vir ons. Sore hou houe in die in die pak slawe wat ons toe gekom het op hom geval het. Dis die herder wat ek wil volg. En dit is die herder wat Johannes sê Jesus is. En daarom nooi ek u vandag uit om op 'n punt te kom waar u sy stem sal ken en waar hy u by die naam sal noem solaat u en ek om daardie pad van verzoening kan wandel die pad waar hy ons vooruit gaan kom ons sluit die o. Dankie vir u liefde en u genade, Liewe Heer. Dankie dat u bereid is, bereid was om in ons plek daarop Golgotha te gaan hang. In die straf wat ons toekom op u geneem het. Sodoor daar verzoening vir ons kan kom. Iemand moes die prys betaal. Die kruis wys vir ons eerstens dat God 'n regverdige God is, maar ook toon dit vir ons sy groot genade. Maar dit wys ook vir ons iets oor die mensdom. Dit wys vir ons hoe vervalle ons is. Dat dit is wat dit gevat het. Dat dit is wat die prys was vir ons sonde. Laat God homself op die kruis moes hang. Herself daardie prys moes betaal. En daarvoor loof en prys ons U. En daaroor wat ons hier aanbid oor wie u is in verhouding met wie ons is. Dankie vir u groot genade. Dankie vir die feit dat u ons nie as weeskinders agtergelaat het nie. Dankie dat u na hierdie aarde toe gekom het. sodat ons een van die dae saam met u in die hemel toe kan gaan. Dis my gebed in Jesus naam alleen. Amen.